so lucht gekry by my pel, maar ek weet nie iets gebeur en toe is ek die bus vat en ek het nie geweet hoe laat om die bus nie en GT 6 jaar en nou jy miskien is nie met die jaarsak nie. Luister, ek en Bess gestaan gepraat. Los van Bess, ek heb niks weet van Bess. Het is jou light. Wat van Johnny? Luister maar, ontsukkel. Bess is my eie sister en ek wil haar nie sleg praat. Sy is die kind se ma. Maar sy kan nie kook nie, man. Ek doen wat ek kan, ek vat die kind uit. Ek koop vir hom 'n ice cream of... Ek wil niks weet van ice creams nie. Wat is het met Johnny? Die welfare het omgevat. Welfare?